Jerusalem is die stad van geloof. Rome is die stad wat ons herinner aan die orde. Dan Athene, en Athene sou mens kon sê, is die stad van ons westerse denken. In die agtergrond van die waardes van Jerusalem, Athene en Rome, vind Akademia vastra plek. Ons bestudeer die skepping, ons aanskou die skepping. Ons maak die skepping oop in al sy facette vir studente. Die beginsel is dat 'n universiteit ontstaan uit 'n gemeenskap en dan word die universiteit iets wat ten behoeve van daardie gemeenskap werk. Daarom is daar 'n pragtige simbiose tussen die universiteit en sy gemeenskap. Ek dink dit was Abel Mazrui wat gesê het dat die gemeenskap bring die universiteit tot stand en dan bring die universiteit die gemeenskap tot volwasse worde. Akademia word bedryf as 'n nuwensgewende organisasie. Dus het die hoër onderwysinstelling nie finansiële gewin voor oë nie. Die na-uurse afstandsmodel is enig in sy soort, waar dosente vanuit 'n sentrale ateljee klas aanbied terwyl dit regstreeks na verskeie sentrums landwyd uitgesaai word. Die e-leer opsie sluit egter studente van reg oor die wêreld by hierdie stelsel in en kan studente aanlyn dieselfde onderrig ontvang. 'n Voltydse kampusmodel bied 'n tradisionele onderrigervaring met al die gepaardgaande koshuiskuiers, kultuuraksies en studentelewe. Om 'n student te wees is 'n geweldige voorreg, want die gemeenskap laat jou toe om vir 3 jaar sonder inkomste baie geld te spandeer en jouself gereed te kry vir die lewe na jy studeer het. So dit ek dink dit is 'n goeie vertrekpunt om te sê dat om student te wees is 'n voorreg en is 'n groot geleentheid. Akademia is die antwoord op die Afrikaanse gemeenskap se oproep vir onderrig en opvoeding, waar 'n student gereed maak om met 'n grondige Christelike fondasie in die gemeenskap te arbei, waar 'n dosent 'n student se denkruimte betree en met noue interaksies ontwikkel. Ons moet nie die hoogspringlat te laag stel nie. Ek sê dit veral langs die lyne van dat ons baie moet verwag met betrekking tot die ontwikkeling van die student, die denke en die hart. Met 'n sterk kulturele fondasie beywer Akademia haarself om afgeronde toekomsleiers vir die gemeenskap te ontwikkel. Leiers wat lei, bou, rigting gee en voorloop. Ons droom is dat die student wat vanuit Akademia die wêreld tegemoet loop, nie net meesterlik in die student se vakgebied is nie, maar ook 'n mooi en goed gevormde karakter het sodat die student se skepingsdoel kan verwesenlik. Want die eise in die toekoms in vir wat aan ons studente gestel gaan word in hulle leefwêrelde gaan baie groot wees. En ek dink in Akademia wil ons die plek skep. Ons visie sê ons is 'n akademiese tuiste waar beide die hart en denke gevorm word vir 'n betekenisvolle en vrye toekoms waar studente in al die fasette van menswees tot volwasse wording kan kom.